So vers nummer 1 is Johannes 10 vers 10. Nou hierdie verse, al vier verse ken jy reeds. Al hierdie verse gaan bekend wees. Jy hoor dit gereeld van die voorraad. Maar vanoggend gaan ek dit in die regte volgorde vir jou gee, wat vir jou gaan help om die evangelie met enige iemand te deel. En die opskrif daar wat jy kan skryf op jou, die punt wat jy kan skryf daar so, en dit is, God het 'n goeie plan vir jou lewe. God het 'n goeie plan vir jou lewe. En dis iets wat jy moet aangryp. Dat, sê nie vir jou langs aan, God het 'n goeie plan vir jou lewe. Hy het 'n goeie plan vir jou lewe. Johannes 10 vers 10 sê, 'n dief kom net om te steel en te slag en uit te roei. Maar Jesus sê, ek het gekom, sodat jy die lewe kan hê en dit in, kan almal net saam sê, oorvloed? Oorvloed, dis wat die Here se plan is vir ons. Nou, wat ek en jy moet vashou aan, is dat God het 'n goeie plan. As God nie 'n goeie plan vir ons gehad het nie, wel, dan sou dit 'n bietjie ongemaklik gewees het, nie? Maar die Bybel leer ons 'n paar goed oor God. En miskien voordat ek net ietsie sê oor God wat 'n goeie God is, wil ek dalk net sê, wat is hierdie goeie plan? En dit is, God wil vir jou die ewige lewe gee. En dis die vraag, wat gebeur met jou as jy sterf? As jy vandag sou sterf, weet jy wat met jou gaan gebeur? Het jy sekerheid dat jy die ewige lewe as erfenis gaan ontvang? Het jy sekerheid dat die Here vir jou gaan sê, kom in my koninkryk in, en dat jy die ewigheid saam met God gaan spandeer? Het jy sekerheid? En laasweek het ons gekyk, waarop is daai sekerheid gebaseer? Ons gaan nie nou in detail daarin gaan nie, dit was laasweek se boodskap, maar wat ek en jy net nou vir mekaar moet sê, God se goeie plan behels dat hy vir ons die ewige lewe wil gee. Dis wat God vir ons wil gee. Hy wil dit vir ons gee. So, God is goed. Amen. Psalm 34 vers 9 sê Dawid, kom ondervind en sien self dat die Here goed is. Kom kyk self. Charlotte het daarna kamer toe sy en Charles uitgegaan het en saam gebly het voordat hulle getrou het. Het sy daar met die, en die Here het jou gaan ontmoet waar jy is. Jy het daai musiek aangesit. Ek dink was dit Winds of Worship of wat was dit gewees. En jy die Here begin aanbid en jy daar het jou getuienis. Nou gee ek jou getuienis verder. Maar daar die Here jou kom ontmoet en want God wil jou hê. En hierdie is die ding wat jy moet hoor. God wil jou hê. Hy's lief vir jou en hy wil vir jou die ewige lewe gee. Hy's 'n goeie God. En nie net is hy 'n goeie God nie, hy het alles goed gemaak. Hy het die mens aanvanklik goed gemaak, het die skepping goed gemaak. Ons lees in Genesis 1 vers 31, toe het God gekyk na alles wat hy gemaak het, en hy het gesê, dit was baie goed. So nie net is hy een goeie God nie, hy het alles goed gemaak ook. En verder as dit, maak hy ook goeie planne. En hierdie is die bekende vers in Jeremia 29 vers 11, wat sê, ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teespoed nie, ek wil vir julle toekoms gee, en ek wil vir julle verwagting gee. Natuurlijk, hierdie toekoms vir ons, as ons die volheid van tyd het, is, hoorie, as jy dink die Here wil jou ryk maak in hierdie wêreld, het jy helemaal een te klein idee van God. As jy dink God se plan is om jou gesond te hou in hierdie lewe, as jy dink God se plan is om jou welvaart en voortoespoed te gee in hierdie lewe, dan lees jy die hele Nuwe Testament en Handelinge verkeerd. Luister, kans is goed. As jy die Nuwe Testament geleef het en jy gryp Jesus aan en jy was ernstig oor jou geloof en jy het passievol vir die Here geleef, sou jy jou werk verloor het, sou jy so arm gewees het, jy sou beslis nie mediese behandeling kon kry nie, so as jy siek geraak het, sou jy waarskynlik dood gegaan het daarvan, en as jy dit oorleef het, en jy was regtig passievol vir die Here, sou hulle jou iewers op 'n brandstapel gesit het en jou dood gemaak het. So dit klink vir my asof jou lewe in gevaar is as jy die Here aangryp. En ek wil jou nou waarsku, as jy die Here voluit, maar absoluut voluit gaan dien in hierdie lewe, gaan jy weerstand kry. Jy gaan waarskynlik nie daai promosie kry wat jy ophoop nie. Want jy gaan dit ongemaklik maak vir die mense. En ek bedoel dit nie lelik nie, maar mense gaan gekonfronteer word net deur jou teenwoordigheid dat daar 'n ewigheid hierna en ek loop die kans dalk om die ewigheid te mis. En dis nie 'n lekker gedagte nie. Mense wil liewer hulle ore toedruk en hulle oë toedruk. So Don Moan op die goedheid van God het 'n liedjie geskryf, God is good. Ek weet nie of julle die liedjie ken nie. Maar wat hy doen is, hy begin het so, hy sê vir die gemeente, okay, so God is good, en dan sê die gemeente, all the time, en dan sê hy, all the time, en dan sê die gemeente, God is good. So ek het nou gedink, dit sal nou nice wees as ons dit kan doen. Dink julle nie? So kom ons probeer dit. God is good, and all the time, kom ons doen nog een keer. God is good, and all the time, nou moet ek net vir julle sing ook, nee. Ok, so ons weet ons dien 'n goeie God. Ons weet ons dien 'n God wat baie graag vir ons die ewige lewe wil gee. Dit is sy plan, dit is sy bedoeling, dit is sy intensie, dit is wat God vir jou wil gee. Hy is lief vir jou, hy is ongelooflik lief vir jou en hy wil vir jou die ewige lewe gee. Hy is 'n goeie God, hy het alles goed gemaak en hy het goeie planne. Maar,
Lees weer die vers. Ek lees nou spris net die tweede deel. Ek het gekom sodat julle die in so die Here wil vir ons lewe gee in oorvloed. Nou, hoorie, die lewe in oorvloed ontdek ek wanneer ek Christus ontdek. Want sien, my gesondheid, ek kan gesond wees en ek kan ryk wees en ek kan die mooiste vrou en die sterkste man hê, die beste kar ry en nog steeds sielsongelukkig wees. En daai goed maak jou nie gelukkig nie. Dit maak jou nie ongelukkig nie, maar dit maak jou nie gelukkig nie. Ek kan al hierdie goeie sê en nog steeds nie 'n lewe van oorvloed leef nie. Hoekom nie? Want dit gee net Jesus Christus. Dit gee net Jesus Christus met die oog op die ewigheid. Nou die ewigheid in jou lewe is iets wat ek nou al begin leef. Dis nie iets wat ek net eendag begin leef nie. Ek begin dit nou lewe. Wanneer die Here vir my die ewige lewe gee, hy gee dit nie vir my eendag nie. Hy gee dit vir my nou. Hy gee vir my nou die ewige lewe. Ek begin dit nou al lewe. Dis hoekom ek nou al 'n lewe van oorvloed kan leef. Amen. Maar, en daar's 'n groot maar. Die eerste deel van daai vers sê, wat sê dit? Het julle vergeet? 'N dief kom net om te wat? En te? En die vraag wat ek en jy moet vra is, aan watter kant is ek? Wat is besig om in my lewe te gebeur? Is ek besig om lewe in oorvloed te beleef? Of is ek besig waar die dief net bly steel en bly slag en bly uitroei in my lewe? En as ek kan sien wat besig is om te gebeur, weet ek watter kant ek is.